Angelo Agrizzi, wie is hy en hoekom moet jy sy naam ken? Steven Tau verduidelik. Die staatskapingskommissie het die nuwe jaar begin met 'n enorme verrassing. Die voormalige bedryfshoof by die omstrede maatskappy Bosasa, Angelo Agrizzi, het voor die mikrofone ingeskuif sonder vooraf kennisgewing. Dit is die eerste keer wat staatskapingspraktyke wat nie met die Gupta-familie verbind is nie vir die kommissie bespreek is. Agrizzi is 'n vlekkie blasser van formaat en het getuig oor misdadige aksies deur homself en ook Bosasa se hoof Gavin Watson. Van die skokkende beskuldigings wat vandag gemaak is en waaroor daar nog uitgebrei gaan word, sluit in dat die voormalige SAL-raadvoorsitter Dudu Myeni vertroulike dokumente van die nasionale vervolgingsgesag aan Bosasa oorhandig het en ook dat lede van die NVG omgekoop is deur Bosasa om lastige vervolgingssake te laat verdwyn. Agrizzi het self verduidelik hoe hulle vakbonde ook by hulle gekonkel betrek het. I got a call from Gavin Watson, said that we've got to go and have a meeting with Simon Mofokeng, and he was the head of the trade union, so I had to drop whatever I was doing, and he would go through and see Simon with me. And did he explain to you the purpose of the meeting? He said the purpose of the meeting was to sort out Cecil. And how would that be achieved? By putting pressure on the union. Putting pressure on the union to do what? But it was traditional for Diambo or Bosasa to put pressure on the union to create a work stoppage so that management was forced into submission in giving a tender. Agrizzi se getuienis gaan môre voort en daar word verwag dat hy nog skokkende onthullings gaan maak oor hoe Bosasa staatskontrakte so te sê gekoop het by regeringsamptenare. Ek verwelkom nou vir Pieter du Toit, adjunkredakteur van News24. Pieter, baie welkom. Hoekom was vandag so 'n groot oomblik? Valdemar, want dit was die eerste keer wat ons kon sien, of wat die publiek kon sien, dat staatskaping was nie net die Guptas nie, dat dit baie wyer was as die Guptas, en dat daar verskeie families, private belange en ander groeperinge is wat uit die staat uit voordeel getrek het, wat soos parasiete op die staat geteer het, en dat hulle ook uit die ANC uitkom soos Bosasa. Soos in hierdie geval, Bosasa is nie 'n staatsonderneming soos SAL of Denel nie, maar dit is 'n begunstigde van korrupsie in die staat. Ja, dit is 'n privaat onderneming, is 'n privaat maatskappy met sy wortels in die struggle, die eienaars van die maatskappy, of die familie wat dit begin het, die Watsons kom uit die Oos-Kaap uit, jy weet, is ANC strydrosse, en hulle het na die koms van demokrasie die gaping gesien wat hulle kan doen, en al hulle kontakte gebruik om soveel as moontlik geld uit die staat uit te suig. Hier was sprake van omkoopgeld van R6 miljoen 'n maand, ja. Met watter doel? Om staatskontrakte te kry. Bosasa is 'n maatskappy wat verskeie dienste aan die staat gelewer het, byvoorbeeld voedsel of koskontrakte gehad het om kos te lewer, soos 'n kantien aan tronke, departement van korrektiewe dienste, veiligheidsdienste aan te bied by die lughawe maatskappy van Suid-Afrika, en ironies genoeg bied hulle ook veiligheidsdienste aan die staatskapingskommissie. Bosasa het 'n kontrak om veiligheidsdienste aan die staatskapingskommissies te bied. So hulle tentakels reik ver. Ons berig al sedert 2008-2009 oor Bosasa. Die daar van Linda T, die bedrog in Bosasa. Net so. Nou die nasionale vervolgingsgesag sit al vir jare lank met die aanklagte teen Bosasa. Hulle het nog nie opgetree nie. En een van die skokkendste onthullings vandag was dat Dudu Myeni ek weet jy was lank weg, maar sekerlik het jy nie vergeet wie is Dudu Myeni nie. Het konfidensiële dokumente van die nasionale vervolgingsgesag aan Angelo Agrizzi en Gavin Watson van Bosasa oorhandig. Nou Bosasa is ondersoek deur die NVG en ons sal waarskynlik later die week hoor waar Dudu Myeni en iemand soos Nomkobo Jiba betrokke. So die tentakels strek wyd en is wyer as die Guptas. Hoekom op aarde het die heer Agrizzi skielik so 'n Damascus ervaring gehad en besluit om die vletjie te blaas? Wel, Waldemar, as jy hom luister vandag, was hy op sy sterfbed gewees, hy het 'n hartaanval gehad, hy is bekeer en hy het besluit om sy lewe om te keer. Jy weet, hy het ook vertel dat hy aangesluit het by Bosasa omdat dit op Christelike beginsels bestuur is. Hulle het bidure gehad in die oggende, hulle het aande omgesit om seker gebid vir tenders. Bid vir tenders en hulle het gebid dat die Here die maatskappy seën en hulle is oorvloedig geseën, Waldemar, maar ons weet nie of dit die hand van die Here was wat dit gedoen het nie, maar hulle het baie geld gemaak uit die staat. Hy het nou die Watsons natuurlik, jy onthou Cheeky Watson, sy seun is Luke Watson wat die springbok omstrede springbok flank was wat ook lief daarvoor was om die Here se naam
om op daarop te beroep. Het die president van die Republiek vandag vasgenaal gesit voor sy TV toe Bosasa ter sprake gekom? Ongetwyfeld, ek is redelik seker dat by die hoofkwartier van Bosasa het al die Watson broers met spanning gekyk wat Angelo Agrizzi sê, ook Patrick Gillingham wat 'n voormalige direkteur maar ook Ramaphosa. Hoof was van DKD, ook Ramaphosa, maar president Jacob Zuma, sover ons inligting strek, gaan nog baie sterk na vore tree oor die volgende paar dae. Wie is die groot sondebok? Ons weet toe die Mieni is genoem. Ja. Wie veral troon uit, Pieter, onder die skurke vandag? Maar ons sal nog die volle prentjie oor die volgende paar dae kry, maar wat ons wel weet is dat gesiene ANC parlementslede soos Vincent Smith, wat voorsitter van die komitee op korrektiewe dienste was, want natuurlik oorsig gedoen het oor korrektiewe dienste, wat baie kontrakte vir Bosasa gegee het baie geld en ander voordele by Bosasa gekry. Ek hoor die Mantashe, wat eens op 'n tyd die ANC sekretaris-generaal was, Nomvula Mokonyane, wat minister van waterwes en sanitasie was, weet ons reeds. Daar's 'n paar ander name wat ons na kan uitsien, waaronder, soos ek sê, die president wat skynbaar ook ruimskoots voordeel getrek het uit Bosasa. Nou ja, en vandag was net dag 1. Pieter, baie dankie, ons sal dit verder doen.